Hoe bemoedig een mens iemand wat in moeilijke omstandighede gaan? Hoe bemoedig ons mensen wat zwaar krijgen of allerlei moeilijkhede ervaar? Hoe doen ons dit? Ik denk ons kan. Ik denk ons kan zulke mensen helpen. En die rede wat ik so sê is, ek het vanochtend in 2 Korintiërs 1 gelees dat Paulus die apostel skryf vir die gemeente. En ek wil graag die versie of paar versies met julle deel en dan gaan ek een bietjie daar uitbrei. In 2 Korintiërs 3 skryf Paulus en sê, aan God die Vader wat ons Here Jesus, van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moet gee. Die God wat in elke omstandigheid moet gee. In elke moeilijkheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Want net soos vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Christus, sal ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproeving kom, is dat ons julle kan bemoedig en as ons dus in beproeving kom, is dit dat julle bemoedig en gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk, sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. En wat julle betref, het ons 'n vaste verwagting. Ons weet dat net soos julle saam met ons deel het aan die lyding, julle ook aan die bemoediging deel het. En jy kan die rest verder by huis gaan en self gaan deellees, by ons skryf verder hoe hy gedink het dat die doodsvonnis gekry het en hulle by dood omgedraai het en het ook maar opgehou, hoop hy verlewe en hy sê, en laatstens hy sê, op hom, dis in God, is ons hoop gevestig, hy sal ons red. Paulus sê, hulle ontvang bemoediging deur God, en met die bemoediging wat hulle by God ontvang, kan hulle ander mense weer bemoedig, wat deur allerlei moeilike omstandighede gaan. Nou, daar's iets wat ek op baie aan gedink het, wat in my gedagtes vasgesit het, en dit was gewees die gedagte van, as ek nie dieselfde ding is wat iemand deur is nie, hoe kan ek hulle bemoedig? Hoe bemoedig jy iemand wat in 'n sekere situasie sit en jy is ook jouself deur daai situasie nie, so jy weet nie wat die persoon beleef nie, jy weet nie wat hulle ervaar nie, en jy kan nie heeltemal daarmee identifiseer nie, hoe bemoedig jy so iemand? Nou, Paulus sê, die bemoediging wat hulle by God ontvang het in hulle swaar kry, dit stel hulle toe om ander mense in allerlei moeilikhede te kan bemoedig. Met ander woorde, hulle ontvang een bemoediging, hulle kan daarom mense in enige omstandigheid en in elke omstandighede kan hulle bemoedig. En ek vat of my ouma het baie jare agter die rug, en sy het baie wysheid. En ek vraag vaak, sy ouma, hoe doen mense dit, hoe werk dit, want weet, ek worstel nie meer, hoe kan ek iemand bemoedig wat ek weet nie waar hulle gaan, ek weet nie hoe om te identificeer met wat hulle deur gaan nie. En my ouma vertel toe die dag toe my oupa oorlede is. Dit was die eerste keer dat dood in my familie is. Ons het nog nie dood in die familie gehad nie. So ek het altyd gevoel, ek weet nie hoe mense identificeer wat iemand verlore het nie. Of iemand wat in die dood moest afgeen nie, want ek weet nie hoe dit voel nie. Die dag toe my oupa oorlede is, toe kom mense aan my ouma toe. By die oude huis waar sy ingetrek het, hulle hoor my oupa so lere. En sy sê, betyd van die tannies het na toe gekom, en net 'n drukkie gegee, en gesê, ek is jammer. Net dit, niks meer gesê nie. Ander dames wat, en dis tannies wie sy mans nog lewe. En dan was daar ander tannies gewees, wat ook al hulle mans in die dood afgestaan het, en het aan my ouma toe gekom en vir 'n drukkie gegee, en my ouma gesê, ek weet waar jy gaan. My ouma sê, albei was wel bemoedigend gewees, maar alhoewel die een sy man nog lewe en sy weet nie hoe dit voel om 'n man te verloor nie, kan sy sien dat hierdie dame is opreg. Sy is opreg in haar bemoediging om te sê, ek dink aan jou, en net wat drukkie te gee, sy sê, daai liefde en daai genade en daai ondersteuning wat sy ervaar, dit bemoedig haar. En die ander kant ontvang sy die bemoediging van iemand wat haar man verloor het en sy weet waar die gaan. So of jy nou jy moeilike omstandighede gaan, wat ander mense al deurgegaan of nie gegaan het nie, jy kan steeds mense daardeur bemoedig. Hey, jy raas!
Record video. Sorry. Mm. En sy het nou hier by my garage ingestap. Toen ek nou heel te my story verloor. Bemoediging. So, jy hoef nie te jy hoef nie heeltemal deur iets te gaan wat iemand anders op daai oomblik deur gaan om te kan bemoedig nie. Maar die feit dat jy omgee en lief is vir hulle en liefde wys, dit is al klaar genoeg en dis bemoedigend. En ek dink op die einde van die dag die finale bemoediging ons by God kry. En dis wat Paulus ervaar. Paulus het gesê het gevoel asof my lewe ter einde kom. Het ek nie geweet ek het al hoop opgegee. Hy sê maar hy het hoop gehad want hy het geweet God kan dooies opwek. God gee lewe en hy is in die Here se hande. En vir my vriende, die bemoediging moet ek deurgaan, maak saak wat dit is nie of die bemoediging wat ek ontvang in moeilike tye is die wete dat wat ook al met my gebeur op hierdie in hierdie wêreld op hierdie aarde, ek gaan eendag by die Here Jesus wees. En ek wil jou daarmee bemoedig dat indien jy enige moeilike omstandighede gaan, indien jy enige moeilike situasies het en jy weet nie wat se kant toe of die kant toe of daai kant toe nie, dan wil ek jou aanmoedig kom en bring dit aan die Here Jesus toe. Kom na die Here Jesus toe. Hy weet waar jy weer gaan. Die Here Jesus het aan die kruis gelei. Hy was gemartel, hy gesterf aan die kruis vir my en jou. Hy het al die lyding verduur. So dat ons nie daai tipe lyding hoef te verduur nie, maar dan gee ons hoop om te weet dat ons ewige lewe saam met hom gaan hê. So net 'n gedagte, ek wil graag die versie met julle gedeel het en dit my ouma het my gedeel het, my ook baie gehelp. My ouma het toe vir my genoem, sy was nie oorlog gewees. Sy weet hoe dit is om nie kleer te hê nie, hoe om skoene sy sê, weet, toe die skoene te klein raak, moet hulle 'n gat voor die skoene maak, die tong kan uitsteek, en kan jy nog 'n jaar lang met jou skoene loop. Weet, sy weet, wanneer Paulus sê, ek weet wat is om swaar te kry, om die kos te hê en die kleer te hê nie, sy weet hoe dit is, so sy kan iemand identifiseer wat swaar kry. Sy sê, maar, dit maak jy dat jy minder in staat is om mense te kan bemoedig nie. So, in die tyd, perk, ek dink ons baie mense om ons wat bemoedig nodig het, kom ons bemoedig mekaar, kom ons bid vir mekaar, kom ons dra mekaar op, weet, maak kontak met mense as jy weet, hulle gaan die moeilike tye en weet, vra vir hulle, hoe kan jy help? Wat kan ek vir jou doen? Bid vir hulle op die foon ook. Weet, jy op jou hand sê altyd vir my, Rian, moenie vir iemand sê, jy gaan vir hulle bid en loop jy weg nie, want mens gaan vergeet. En baie keer maak ek hy fout, want mens dink jy altyd aan nie. Maar so ver ek kan, probeer ek om te doen wat hy voorstel, en op jou hand sy voorstel is, as jy vir iemand sê, ek bid vir jou, bid daar en dan vir hulle. Bid vir hulle op die foon, bid vir hulle daar voor jy wegloop of so. Want dit bemoedig mense ongelooflik baie. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek hoop dat hierdie video ook vir jou bemoediging kan wees en dat jou kan aanmoedig om 'n bemoediging vir ander mense te wees deur middel van die bemoediging wat ek en jy by die Vader ook ontvang. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Vader, ons sê vir u dankie dat u ons bron van bemoediging is. U is ons bron van krag. Here Paulus het dit goed geweet, hy het dit goed geken. En daarom kon Paulus vir die gemeente sê, vriende, die bemoediging wat ek deur God ontvang in hierdie moeilike omstandighede, die moeilike tye, dit stel my toe om julle te kan bemoedig in allerlei swaar kry en allerlei omstandighede. En julle kan help vir ons dat die bemoediging wat ons deur u ontvang, weens ons verhouding met u en die bemoediging wat ons ontvang in omstandighede, dat u ons in staat sal staan, u ons sal help om beskikbaar te wees om ander mense ook te kan bemoedig. En ja, Vader, baie keer weet ons nie waar die mense gaan, ons kan nie heeltemal met hulle identifiseer nie. Maar verhoed ons nie om te kan gee en lief te kan wees vir hulle en net saam met hulle, net hulle te kan bystaan nie. Kom help ons om sensitief te wees, om vir mekaar om te sien en vir mekaar by te staan. Dankie Vader vir die liefde en die genade. Amen. Vriende, baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek waardeer dit. Asseblief onthou om die like knopje te druk hieronder. En indien jy die podcast wil deel, share hom gerus as 'n groot share knopje, so 'n pijltjie wat jy kan share. Druk die share knop en stuur aan vir vriende en familie indien jy so goed dink. Mag jy geseënd wees. Totsiens.